vandaag bij Moelmans, bij Valdam. Die dam het nou daarom so'n bykie water by gekry. So dis nou weer hengelbaar hier op die eiland. Ons het een lekker dag wat opkom. Skalk van Supercast en Jaco gaan ons bijwoon. Hulle is amper hier so. En vandaagse doelwit is om lang stokke te gooi, lang afstande te hengel. Allemaal van ons, ek het een paar reels gemaakt. Ek sal julle nou sê wat dit is. So ons gaan kyk of ons van die groot karper daarachter kan vang. En julle moet in hierdie video by ons bly, want ons het een lekker prijs om uit te loot een bykie later. So die drie reels vir vandaagse hengelsessie, wat ek gemaakt het, is die hengelaars wat hier hengel vandag is ek en Skalk en Jaco. Ek en Skalk hengel so half in een span teen Edouan en Werner. Hulle sit so 30 meter van ons, links van ons daar. Die reels is as volg. Jy mag nie met 'n stok hengel korter as 12 voet nie. Jy mag nie met 'n sinker hengel ligter as 'n M1,5 nie. En jy mag nie nader hengel as 110 meter nie. That's it. Vandaar gaan ons grootvisse vang, of wat ook al byt, maar dis die kompetisie. Solank as wat allemaal by die drie reels hou, dan is dit regverdig. Maar ons moet die twee ouwens watch, want Werner het goed gepraat van hy bring 'n aasboot, en ek weet nie wat sy goed als nie, so daar sal klaar bietjie skelmerigheid by daar aangaan. My kameraman, gelukkig is goeie pelle met my, so hy gaan vir ons loer wat daar aan die gang is. Dankie Tobias. Al vandag, ek dink Neville werk met 'n plan, want hy het gesê ons moet daar binnenkant gaan vies. Seker omdat hy weet, ek hou daarvan om naby te hengel. So dit gaan een challenge wees, want ek mag nie nader hengel as 110 of something nie, dis omtrent 'n dag te perd. So ek gaan nou daar binnen moet vies, so ek gaan moet groot vis vang. Maar, ek het nou iets by Gilbert geleer, so ek het nog nooit in oeverhengel toegepas, of by die Valdam of enige plek nie. Ons het baie sout in ons voer gesit in rode koppies, so ek gaan dit vandag doen. En ek hoop nie ek vang niks nie. So ek gaan nou bietjie sout by my grondvoer sit en kyk of dit die groter karpe in die area gaan hou. Kyk of dit 'n verskil maak. Ek moet een of ander iets doen, want ek kan nie gooi waar hierdie manne gooi. Gaan vir my 'n challenge wees om my afstande te hengel. Gedink ek moet 'n aasboot of 'n kanoe of iets bring. Maar kom ons kyk. Tobias. Smell this stuff quick. Tell me what you think. Huh? This is not normal custard powder, man. They don't have that. Luister hierso. Ek wil net vir julle sê, Edouan, Werner, hierso is die meetpenne, hoor. Kom meet uit, ek het vir julle 'n lekker dik koukie, julle kan kies tussen rooi en swart, dat ons hy 110 meter net merk, om seker te maak, julle hengel nie nader as dit nie. Ek gaan my eies opsit, ek kan net die rondes meet. Julle sal sien, is 'n standaard 5 meter tou, dan kan jy kom tel. Dan moet ek die telwerk doen. Proef, 1, 2, 3, 4, 5. So, Sensation het vir my hierdie splinter nuwe stokke weergegee om te toets vandag. Hier is die DC Superlight 13 voet en die een wat hier lê is die Rocket 12 voet limited edition. Ek gaan hulle vandag deur hulle passe sit en soos wat ons hengel sal ek julle meer van hulle vertel, maar sover is ek baie beïndruk. Baie baie mooi stokke, netjies afgerond, goeie komponente gebruik, Fuji oogies. Alles is modern. Kom ons kap hulle. Ek gooi net gou hier skoon lood. Want ek het nog my line clips in van die afgelope naweekse klapcompetitie. Hierdie is op 45 geklip, so daai. As 'n ou vergeet daarvan en jy... Hold on, kyk al. Ek het gebeur. Ek onthou, ek het actually 'n bietjie lyn afgetrek voor ek nuwe leaders opgesit het. So daai ding was ingehaakop soos 25. Gelukkig het ek onthou om my line clip uit te haal, maar nou kan ek gewoon pos. Kyk, ek het nou vir Werner gesê. Ek gooi 95 meter met 'n skoon lood. So, hierdie ouwens mou nou met ons met 110 vandag moet hengel. Maar daar is 90. Ek het 'n merk gehad op 90. Toe ek die afgelope naweek gehengel het, en ek gooi hom sommer met 'n skoon lood.
Ja, ek is nou lekker groot bek, maar maak het gereg hierso. Dan gaan ons begin visje. Neville, met betrekking tot die reels, sit ons pense vis in een net? Of elke ou sy een net? Ja, julle kan het in een net sit, ons sal twee nette gebruik, want julle het nie twee nodig hier. Neville sê, ons het net een net nodig, hulle sal het in twee afsonderlijke sit, hulle gaan meer vis van. Wat denk julle? Edwin, elkeen sy een net. Ek denk ons. Ons gaan meer vis van, ons sal het nie een net kan sit. Neville is lekker groot bek, sy partner is nog nie herzien. So op hierdie stadium het hy net een net vir een persoon, ons het daarom al twee nette vir twee persoon. Ek wonder of het regtig nodig is om so ver te vis. Kijk, het hierin op 115 gesin, en hy gaan nou braaf wees. En die ander op 125 sit. Ek sal hom op die enduro stok sit en kyk of ek 125 kan raakgooi. Miskien is ek 'n P7 aan sit. Jessie, dit is nou al bietjie beter as wat het voor was. Ja. Ok, Skalf, wat vraag jy? Nee, so, ek weet nie, gaan het oor white? Of wel, gaan het oor kaas? Ek weet nie, Neville maak die reels is wat ons aangaan. Nee, so, dit is vir my een surprise. As ons dit nou vastmaak, moet ons vastmaak. Ja, elke keer is dit een surprise, want ek vraag, wat in, sit ons spanne, sy visse in een net? Sy nee, julle sit dit in twee nette, want het gaan te veel wees vir een net, maar ons sit dit in een net, want dit gaan nie nodig wees vir twee nette. Hulle is net een nette nodig, verstaan. Ja, dit is ook wat sê, die is bietjie jonk uit net. Ja, 3 of 4 karpies pas in een net. Oké, kom ons maak het vast. Jy mag nie een visstok gebruik korter as 12 voet nie. Ja. Jy mag nie een sinker gebruik ligter as een M1,5 nie. Ja. En jy mag nie nader hengel as 110 meter nie. So. Ok. Die res is oop. Die res is oop en dan sal ons kyk wie vang die meeste vis op jou. Ok, kom ons vang vis. Ek het net al ingegooi. Maar weet jy wat? Het jy ingegooi? Ja. Nooit! Nee, ek wacht vir Skalf en jy gooi in. Shucks! Ja. Ek het al die voordeel nodig wat ek kan kry tegen my aasboot wat oom gebruik. Die heeltemal in die klip. Hierdie het nou lekker gehardloop. Hulle gaan my almal hel gee omdat ek het mos voor hulle ingegooi. Onthou net, ek het gewag vir my spanmaat. So hy gaan eers omtrent 3:30 na my kan begin hengel. So ek moes opmaak vir daai periode wat hy nie kon hengel. Dit is nou die eerste vis. Lekker gehardloop. Ons kyk of ek hom kan uitkry. Dan is ons 1-0. Nou net, ek moes wag vir my spanmaat om te kom, so hy gaan 1:30 na my begin. Julle is klaar voor met 2 mense teenoor 1. Nou, mooi speelkarpie so gevang. Kyk waar sit driehoek, heeltemal buite die bek. Nie wat ek wil hê nie. Dit het wel gewerk, maar dit sê vir my, ek sal moet kyk na my aasaanbieding. So nou gaan ek hom eers die selle hou, as dit 2 of 3 keer gebeur, wat die hoekie buite die bek sit, dan sal ek 'n verandering moet maak. Anders gaan ek vis verloor. En nou gaan ek echter aanhou. Als Werner ook nou in met die vis. Flip, nou wil het so skelm ingegooi daar. Ek weet nie hoe lang lees hy lyn al nie. Toe ons sien te sê en ons staan en wacht vir Skalk en alles die Skalkie aankom sê, nie wil nie uit lang al in. En ek het nou net gegooi. Die ding het nie 6 minuut gelê. Nou wil het sy eerste vis in. En nou gaan ons omjaag. My tweede stok nog hier in. En nog het my eerste stok gegooi. Wie was, julle het gesien hoe ek hom gelaai het. Doodgewone floutie deegie. In my ander stok is ek besig om wurms te laai. En nou vang ek op die floutie en deegie, vang ek 'n baber. So, nou sal ons sien wat gebeur as ons wurms gooi. Nou sê Neville, babers tel nie. Maar hy het nie gesê nie. In die begin nie, so babers tel. Ja, julle sal sien, ek is nou nog bezig om rond te skarrel hier. Neville het al sy eerste vis en Werner en die ou langs en ek nog iets ingegooi nie. So ek is so bietjie aan die pressure, maar dis maar waar het gaan.
Hier het ek nou my goedjies begin uithaal, my voer aangemaak, so kom ons, ons gaan kyk of ons 'n shot kan gooi en hopelik 'n vis vang baie vinnig. Wat maak julle? Wat soek jy? Ek soek 'n bietjie SVB. Bietjie ekstreem. Ja, daar, so maak hierso. Seker daarvan. Daar's 'n paar dik babers hierso. Wat swem. So wees gewone karibas. En hierdie een is slangbrings. So ek het hulle gooi. En jy wil het nou allerhande stories van Babers wat nie vertel nie, maar ek ignoreer dit, want hy het dit nie gesê in die begin. Ek kan nie my gameplan verander nadat ek begin het. Ja, ek sien Werner gooi te kaak, gooi lang boerstroppe met wurms, ek dalk het nou Babers daar. Maar Skalk het nou vir my gesê, hy gaan een Baber van dalk net 'n keer rond met klein babertjie. Werner het so hierdie koukie pen. Nee, dink ek weeg meer as daai babertjie wat hy gevang het. Ja, so, maar weet jy wat daar so, ek moet kyk waar val ek. Nee, o nee, daai is klein babertjie. Nee, maar daai. Nee, ons moet daai gatte ding. Ons moet by AAV hulle gaan vang. Yes, ek stem. Nou weet ek nie wat se een was dit nie. Was dit die linker een? Ja, het moet wees. Dis maar jy's wakker, hè? Ja nee, jy gooi en jy kyk waar, wat is stok hardloop van my. Dit is nou my eerste vis wat ek speel op hierdie 13 voet DC Super Light. Ek het so 'n week terug, het ek die 12 voet 6 gegooi en beproef. En hy was brilliant. Die 13 voeter, ek kan nou nog nie regtig op hierdie stadium sê hoe ek voel oor hom nie. So ver, doen hy alright. Maar obviously soos wat die dag vorder gaan ek om meer en meer gooi en om harder en harder gooi en om druk tot op sy limiete. Hierdie is samples en Janie het vir my gesê gooi hom. So dit is wat ek gaan doen. Dit is 'n beter vis. Hierdie is nou die tweede vis wat ek gevang het en hy is nou baie beter gehaak. Mooi binne in die bek daar aan die kant. So ek gaan nie daai aas aanbieding verander soos ek vroeër gesê het nie. Ek dink die eerste vis wat sleg gehaak was was maar net. Dis maar ook baie keer deel van die game. Hierdie daar gaan jy een sleg haak, maar hierdie is 'n baie beter vis. Kom ons kyk of ons hom vir julle kan wys sonder dat hy uit my hand uitspring. Daar's hy. Nog so 'n paar van hulle sal lekker wees. Ja, hoe sê hulle, agter ons kom ook in die kraal. Ek het uiteindelik my stokke in 'n byt. Ek hierdie enetjie het presies 21 minute gelê. So, hopefully is dit 'n begin van 'n goeie dag, maar ek dink ons gaan sakke vis vang. Die Valdam hengel ontsettend goed en almal gaan vis vang en dis die lekker van dit. Klomp maats by mekaar, maar daar's maar altyd so 'n bietjie van 'n kompetisietjie. Die lekker ding van Valdam, veral as die water so bietjie vuiler is. Jy kan nie hy visie sien as jy weet nie wat jy het tot hy sy koppie uitsteek nie. En dit lyk my is almal hierdie mooi kaap. Sy. Daai is 'n mooi vis. Dankie. Dis goed gedoen. Ons is nou almal lekker besig hier so met die vis. Die visse byt mooi. Ek het nou weer 'n jong karpie hier aan die lyn. Net vir almal herinner, onthou die oeverhengelaar is nou weer terug op die rakke in jou supermark, as ook die stywe lyne. So kyk uit vir die tydskrifte, ons het hulle weer teruggebring, jou hardkoppies. Asseblief, jy sal hom sien. So kyk uit, hulle is nou weer op die rakke. Geniet hom. Hier is ons babersstok. Dit is die eerste keer in my, nee ek wil sê my lewe nie, ek gaan nou jok, maar ek het 110 gram gewig hier aan. Wat 'n natuurlike projektiel is. En ek moet sê dit maak 'n verskil met die afstand. En jy moet die arms hê om 110 te kan gooi. Ek kan hom nie eens optel nie. Ja. Ja, so nou, ons gooi nou alles en dis asof hy bietjie groter babertjies agtertoe is.
Maar hy het nou lang gelee, hy het nou 30 minuten gelee. As hy sê lang, want hulle eet gewoonlik lekker vinnig. Maar as hy eet, dan gooi ek hom net weer. Kom ons kyk wat het ons hier aan. Hulle sê is hy ryk en lyk soos 'n vis, dan is dit gewoonlik een. Die hengel ek nou met die Rocket 12 voet limited edition. Ek hou baie van hierdie stok. Ek is baie lief vir 'n 12 voet stok, want ek voel ek kan net lekker daaronder om inkom. En hierdie 12 voeter het ongelooflik baie backbone. Maar die laaste drie oogies op hierdie stok het net 'n enkel voetjie. Met ander woorde, daai laaste voet van die stok is baie sagter as die res van die stok. So jy het 'n stok met baie backbone, maar die punt is lekker sag, so hy gee baie mee as jy die vis speel, wat natuurlik goed is vir wanneer jy die vis speel, want jy soek 'n bietjie van 'n sagte punt veral hier naby die net wanneer die vis die kop stamp dat dit kan absorbeer. En dis wat hierdie stok vir my gee. So ver, baie beïndruk met die stok. Low rider oogies. En hy gooi daai 120 meter merk raak. Okay, so ek het nog net twee karpe gevang. Onder andere waarvan een op wurms was, die slangwurms. En twee oomblik kry ek babers op die vloutjies. Maar Edwin, jy het nogal redelik 'n klompie karpe gekry nou. Waarop vang jy? Wat doen jy? Ja, ek het so 5 karpies nou, met 1 graskarpie tussenin. Ek hengel my groot liefde soet. Ek hengel parabai wat so 'n bietjie sterk is op die bol met 'n streepie heuning, die legend. En dan met die sagte heuning oesertjies met 'n klein soet deegie agter. Ja. En die bytempo is typisch so tussen 20 en 25. En daar is nou nog 'n byt? Ja, gaan nog een bytjie. Okay. Ek en Skalk is nou saam besig hier om stroppies te laai. Ek neem Skalk, ek en jy hengel heel wat anders wat gere en so betref. Ja. Ek is op die Double Trouble Oozer, die Oranje Oozer, met die fijn bedeegie. Yes. En jy op die hoekase? Ek is, hier het ek een Jana Fluit, die harde Jana Fluit boe. En dan onder, as gevolg van die feit dat jy met die Fire and Ice hengel, het ek nou net een Fire and Ice oezerkie met 'n geel geel garlic en pisang deegie. So ek sit hom maar op net soos jy so fyn op. Ja. Ek hou daarvan om fyn te appliseer en ek vang alles onder en ek dink jy weet ek net wil jou goed is maar dieselfde. Ja ja ja. So op die voerbal hengel ek so basically hengel ek Fire and Ice op al twee my stokke. En dan die een sit ek triple D en die ander een sit ek die fatty kakkie, wat al twee maar een bietjie van een mask story yes, is. Yes. En jy? Ja, kijk, daar is ook, soos ek sê die deegje, dan hengel ek met oxblad en BMT. En dan natuurlijk net een streepje parabai by, want net om my bietjie cheese te gee en dit werk weer vir my. En jou ander stok is jy nog steeds op die barberplan. Elke keer as ek hom wil uithaal, hy eet hy, dan is dit nou so'n mooierige barber en ek bly sê gaan hom nou uithaal. Skalk het al, was ons die laaste keer. Hy het seker al 'n uur terug gesê nee, na hierdie barber, dan gaan ek hom verhuil vir 'n karpstok. Maar solank die barbers aanhou byt en jy sit vis in die net, dan help dit. Ja, so nee wat, maar ek dink, jy weet, Neville, dis, ek dink die lyn is belangrik. Ja. Wat ons gooi. Ons gooi 'n mooi lyn, ja, ons gooi 'n mooi lyn. En natuurlik dan die aasies is reg. Ja, definitief. Ek dink die floro wat bietjie in die bol intrek, die doepas met die floro in wat bietjie in die bol intrek, daar staan hy ding van met stok styf. Kierts reg op. Hy staan soos 'n majoor. Ek dink dis belangrik want wat gebeur is daai bol gaan lê daaronder en hy bloei daai floresine bietjie uit en dit lok die vis veral in die vuil water. Ja, nee, want dis nou vol dan water, hy's bruin. Hy's baie bruin. Maar dis die aas. Ons gooi hom met 'n rekmerke kry en dan vang ons lekker kalfs. As hy laat gaan gaan vang. Tel op my wil haar doen. Ja. So sien, hier so het Skalla nou een vis weer en ek het nou net hier gestaan toe die ding gegooi 10 minuten terug. En dit was een ware typische 115 meter, 120. Maar ons vermoed hier links. Julle sal sien ek staan hier met die line mate in my hand.
kalk. Ons vermoed die links, daar word die rails nie toegepas nie. Een bietjie vel plei, denk ek. Ja, so ons gaat nou daar, hulle weet het nie, maar het kom, ons gaan hierdie line met opsit daar. Yes. En as daar ding nie meet 110 plus nie, wat dan? Kijk, ek sê, ons is dan nou nie lelik nie, ons is dan nou nie die rails bij. Maar rails so, is rails. Rails is rails. So ek sê die visie, as hy onder 110 is, moet hy swem. Hy gaan terug. En dan, van daar voor en toe? Hy moet hom inhap. Hy moet hom meet. Ons wil het sien. Ja. Want ons moet het doen. Staan, ons nee, die vis spring hier en ons wil ook hulle graag hierna bevang. Nee, maar die reel vir die dag is 110 minimum. Dit is soos die team hou. Jy weet, dit is op die lijn, dit is op die lijn trap. Ons maak net zeker van die reels, dit is 115. 110. Oké, 110. Ek is ingehaak op 115, maar ek kom nie by om my 10. Ek probeer my best. Oké, maar ek wil net zeker maak, want wat gebeur as ons nou nie by die kriteria uitkom? Hy verstaan al klaar. Oké, wat gaan ons doen? Ek het my nou op 120 gemaakt. Oké, ek het een idee. Yes, maar ons gaan die doping test doen. Ja, kyk, reels. Kan ons om op een stok sit, julle. Ons begin daai kant eers. Maar daar is nou verbrede konsekwensies hier aan verbonden. Ek is klaar nie moeilik. Die stok moet nou uitkom, ek sal hom trek. Jy weet so... Weet jy, ek weet nie moeilik het, want ek kan nie verder as dit gooi nie. Ek het nou boensinker so. Jy weet, ons kan een geel kaart jou stop. Nou kom nou, ons gaan nou. Ons het nou geel kaart, of jy moet een vis of drie terug sit, of jy moet vir een uur uitsit. Jy weet, Of ons kan vir julle vra om een keer vir ons te gooi. Nee, daar is die heel. Jy kan ons nie by ander span pale toe skop. Ja, precies. Maar nou wil jy die ander span nie kom uit al in die kuim uit. Maar dis hier reels. Jy weet, die team ouwe, as jy so op die streepie trap, en die voet raak in die lijn, is dit moeilik. Dis oor. Ok. Dis hier reels. Jy het my gebel, maar ek sê, daar is net een conditie. 1.5 op, 110, ok, 110 en verder. Yes. Ja, oké. Maar as het nie gebeur die wind, dat so word nie. Ek sê nou wille, dis hoe kom mens huiswerk doen. Ek het gaan Google en toesien ek miskien moet ek een paar strijkeisters bring. Ding is, ek dink al moet een vis of twee tenminste swem. Ja, per persoon as jy gefine word. Strijd. Twee elf. Kan ek hulle maar nou al gaan uit? Maar dan moet ons besluit, want dit gaan nie ophou nie. Een vis. Hoe kom dit een? Maar dit is net een toets. Nee, maar dit is julle al twee. Nee, maar jy kan myne moest net toets. As julle elke keer kom toets, is my net nou leeg. So, as jy die rechte afstand gooi, dan byt al twee jou stok. Ek sien, ne? Skalp, dit is... Die waarheidsmeter. Ja, dit is, op die einde van die dag is dit die ding wat praat. So, jy weet, en toe kom hulle nou met reeltjies en goed vir ons moet vir hulle gooi en... Ja, maar het nie weer gekyk nie, weet jy wat? Ja, daar is jy gaan nie jagveld toe met pea-shooters nie. As jy wil kom, moet jy kom met die ganne. Ja, hy is die achteruit nie. Yes. Ek het net vir Artie ingespan om my gou te help met die double-up. Want ons was daar besig om my doping test te doen. Die byt al twee my stokke nou gelyktydig. So Artie help my gou daar met die ander stok. Ja, maar die goed lewende. Lyk my joune is naby. Ja. Kom ons net omgou. Ek gou bykie, hier so speel nog met hierdie ene. Mooi kaart hoor. Wel is doping test time hier so. Kyk of ons 110 raak gooi hier so nie. Teen die wind. 109! 109! Hai? Ok, maar as ek my strop kan deurkry, hy is een meter lang. Ok, hy is 109. Ek gaan een vis moet teruggooi. I'm 17 short. On 93. Maar die line mate gaan opsit. Net vir die geloofwaardigheid van hierdie hele story. En ek sta nou op 103. Ek dink ek en Skalk is veilig. As hy hierdie karp het ek nou net gevang het. Typiese Valdam karp. 121 meter het hy. Line mate nou net gemeet. Ek sal hom nou net double check het seker maak.
Ons gaan kyk hier so. 120 op die kop. Kyk daar. Ek weet nie of julle dit kan sien nie, maar 120. Wat sê dit? Lees maar self. Dat word daar gesê ek. Is daar 102. 102, excuse. 120. Oké. Okay. Ons aanvaar dit. En ons sukkel om in die wind daar uit te kom, maar dit is fijn. Ons sal elkeen een vis teruggooi. Maar ek het 'n ander vraag. Wie is hy nou in watter span? Hoe bedoel jy wie is in watter span? Wie is in julle span? Ek en Skaal. En wie nog? Jaco sit daar om die kantpen voordeel weg te vat, wat julle ook voordeel voorgestel. Ek is seker daarvan iewers ter het ek gesien dat Jaco 'n vis vang en in die net gooi. Met my stok, ja. Is hy in julle span? Nee, maar ons het hom vir daai rukkie net gou gehuur. Nee, nou hoe werk dit? 109 en ek moet 'n vis teruggooi. Kyk hierso hoe dit werk is, nê? Kyk hierso. Skalk en Jaco, hulle help is sensation. Tokketoets. So Jaco moes voel dit om 'n vis te speel op hy super light. Okay. Anders hoe gaan Jaco weet as hy moet met mense praat oor die super light? Okay, ek wil net weet daai reël. So met een span het 2 ouens, ander span het 3 ouens. Nee, ons is 2 ouens. Ek het net vir Jaco daai stop gegee dat hy kan voel hoe dit voel, dat hy weet waarvan hy vra. Ek voel hy vis moet swem. So right. Laat hy swem. Dan weet ons is regverdig. Ons gaan nog steeds aanhou om 120 plus te gooi. Julle gaan nog steeds aanhou om nie 110 te gooi nie. So julle gaan weer moet vis terugsit. Hulle penaliseer ons nou omdat ons te naby hengel, maar ek moet vir julle sê, as ek nie nodig gehad het om so ver te hengel, ek hier op 60 meter ging, die vis is net hier. In elk geval, die wind waai lekker, ek is sterk in ons gesigte in, en dis baie lekker om hierdie, en jy sal sien, hierdie is soos 'n skiens, wat ons ook nou het, hy kom onder my hemp. So dis 'n lekker skiens wat jy kan kry, as jy kyk na die hemp, hy loop saam, en jylle kan in elk geval gaan bestel, ons hemde, skiens, die baaikies, alles gaan na 4anglers.co.za toe, en gaan onder more shop, en onder shop sal jy dit kry, daar is soos apparel, as die afdeling wat sê apparel, andersens gaan net op 4anglers, en search apparel, en jy sal so in toe gaan, en kry vir jouself hemp, baaikie, skiens, bankangler, stuiwelyne of kaapangler. Kok, sit nou lekker in visvang hier so en alles, man. Ek het besig met 'n projek op die oomblik. En ek gaan vir my 'n nuwe kas bou. Skepers bou vir my 'n nuwe kas. En ek gaan hom heeltemal kom ons maar sê minimaliseer. Vang hom, Edouin. Ja, vang hom. Jy het klaar verloor. Nee, vang hom, is okay. Ek kan nie nou nie, ons sikkel so om hierdie insetsel te maak, want elke keer as ons kom sit, dan loop daar 'n vis. Eet te ding. Maar, so ek wil al die baie dips in my kas minder maak. Ja. So, wat sou jy sê, as jy nou moet water toe gaan? Skaal, kap hy vis! Sorry julle. Kyk, Skala, ek moet vir jou sê, dis een van die, ons het nou al baie programme en goed saam gedoen. Maar hierdie klip is die ene wat ons nou die langste vat om gedoen te kry. Die vis laat ons nie toe nie. Ja, weet jy wat, ek dink ons is so uitgehonger om net lekker vis te vang, want hulle byt genuen lekker, so. Jy weet, en ons allemaal vang vis, so dit maak het nice. Ok, nou laat ons praat en vinnig praat. Ek het 'n probleem. Ja. Ek het 'n challenge, en ek is besig om my kas oor te doen. En ek wil minder, kleiner, ek sikkel al klaar met hierdie armpies om gegooi te kry, nou moet ek nog 'n groot kas dra ook. So ek wil by minder dips uitkom. Nou, as ek nou vir Skalk moet sê, jy kan water toe gaan, of SA's toe gaan for that matter, maak nie saak waar nie, met 10 dips, watter 10 sal dit wees? Verder, kyk, ek wil net, dit is heeltemal moontlik, wat ek net eers wil doen is, weet, ek dink ons is in 'n plek waar ons soveel verskillende applikasies van verskillende reepe het, want ek vat 'n ding soos amandel, het ons soveel verskeidenheid en bandspices so. As ons daarby kom, kan 'n ou dit doen, want as jy jouself
in een richting gaan krijgen waar je net één amandel in je kas zit en één bandspice en één garlic en dan ga je baie makkelijk bij je 10 uitkomen. En ik denk, ons het nou al deze jaren al jullie goedjes nou al jy weet, gecategoriseer en is moontlik. So ja, nee, ons kan het doen, definitief. Ek sal, obviously, Paraby, Legend, Black Widow, Paint, Kiana, Chop Chop, Sniper, dan sal ek een ding wat ons nou weer terugsit, het Tracer, definitief. Wat is Tracer? Tracer is een lekker spirits wat baie so Sniper, baie floro in het. Ja. So, jy weet, is een baie onder die dekmantel type ding. Die mense kyk pandemonium verskriklik mis, ja. Want dit is een baie goeie sagte mask. En dan natuurlijk sal ek Spider-Man bysit vir die, klompvrugte. So, ja. Dis my story. Okay, so dan het jy vrugte, dan het jy sterk, ja. Die TCP amandel ja. Type goed, ja. wat in jou wind reg is, yes. Het jy iets wat rooi is? Ja, kyk, kom ons dink nou bietjie mooi. Kijk, Paraby is ook rooi, ja. Jy weet, maar dit is nie bloedrooi nie, as ek, maar niks rechtig in die, ding is vir my, ek is nie rechtig een rooi hengelaar nie. Ok, as ons maddies sal hengel, wat, uit die 10 uit, wat sal ons die maddies mee vang? Chop Chop? Ja, ek sal Chop Chop baie hard gooi, as ek iets kan bybring, by dit sit, jy moet onthou, Paraby is ook baie goed vir moddervis, ja. Maar dan sal ek een ding soos Oksblad of Lootie. Okay. So, ek sal hom as een wegburner. Ok, nou, is daar enige van die goed wat jy eerder in een spray sal sit as wat jy dit in een dip of in een pompbottelkie wil hee? Kijk, al jou ding goed, ek denk soos jou pandemonium, jou Chop Chop, definitief. Ja, Chop Chop spray lekker. Ja, spray lekker. Jy weet, so ek sal dit doen, dan denk ek is ons omtrent klaar met die sprayerige goed. Jy weet, dan sal ek meer na die, want jou Paraby het jening in, wat hom dikker maak en natuurlijk jou ratio sniper word ook dik, jou tracer is een beetje dik. So hom sal ek in een pompbottel of in een boldip type formaat met die push-pull cap, ja. Jy weet, of flip-tops of iets sal ek hom opzit, want ook kan hom lekker. Dat jy hom lekker streepje ja, kan. Lekker kan appliseer. Ja, en dan van die ander kan jy nou lekker spreek. Yes, en natuurlijk skoon duivelsdrek, maar jy weet, is nou maar goedjes wat jy kan bysit. Die skoon duivelsdrek, denk jy daar is plek vir duivelsdrek saam met Chop Chop of in Chop Chop? Kijk, ek weet, daar is een klomp oukies wat nou op hierdie stadium Chop Chop hengel met duivelsdrek by. Ja. Ek is nie baie mal om dit te doen, maar ek sal hom eerder spuit in die Chop Chop, want as ek nou binne dam kom, soos kom ek sê klipdrip wat een bietjie finiek is, nou sit ek met die Chop Chop, jy weet, so, net om nie te veel weer te, en jy weet, ek sal eerder bysit en mix okay, so ons sal eerder die duivelsdrek vat en om apart hou, in een spruiborrelkie, Chop Chop apart in een spruiborrelkie. Ja. Okay, so as ons dan dalk by so, by so 5 sprays uitkom en so 10 dips, dan is ons redelijk gekant. Ja, dan is ons baie ver op die kantlijn af. Ok, nou, met hier gaan ons alweer, het ons een lekker boksie gehengel, wat een limited edition was. En ons gee ook nou vandag met hierdie program, gee ons ook ene weg, en ek sê baie dankie vir Supercast daarvoor. Nou, in jou, dit wat jy nou genoem het, jou top 10, in hierdie standaard, limited edition, hier gaan ons alweer kassie. Hoeveel van die 10 is hier? Omtrent allemaal, hè? Omtrent allemaal? Ja, want kijk, hierdie is nou, jy weet, as ek nou daar vat, okay, daar is nou Kiana, nou het is niks hier aan dit. alles staan voor op die kas. Okay, ja, alles nou uitgehaal. Ja, ek hengel nou hierin. Ja, nee. Maar standaard is hulle nou hierby? Ja, ja, ja. Wat, iets wat hierin is, wat nie op jou lysie is nie, wat ek weet ook jy al van hou vir groot karpe is jou Toffee Daddy. Ja. Ok, wat nou in hierdie kassie is? Ja. Ok. So hier is dan my persoonlijke kassie, maar soos ons nou gesê het, jy weet, ek het nou dit wat ek nou vir jou gesê het, ek nou daarvoor gaan sit, want is waarmee ek vis van. Ja. Jy weet, in die backburners is allemaal hierdie kant. Ok, nou wat is nog in die kassie, behalwe die dips, in termen van... Jy het een stelletje floats, ja. Wat ons daar aangesit soos die Bandspice Oozers. Praat jy nou van jouself of van die kassie? Nee, ek praat van die kassie hierso. Ek praat nou van hierdie kassie wat in is. Legend, is die ene wat net al mee vet. Ja, hy het nou Legend Oozer in. Hy het een Garlic Oozer in. Jy weet, so hy het nou al die goedkies wat ons nou typisch finiekie val dan in die goed. Sal meng, hy het twee pykies in. Natuurlijk Jana en Gumtree. Ja. En jy weet, dis about dit wat ons het op jou. So okay. Daar is in totaal is daar 15 items in. Items in.
Dit is een baie lekker, kassie om te krijgen. Oké, dit is tijd voor Kersfees. So, als je nog die jou kassie het nie, krijg jy of wen hier ene. Neville gaan nou vir julle vertel wat om te doen als jy die kassie wil wen. Dankie, Skal. Sop. Yes, ik kan nie glo die vis het ons een kans gegeven. Ja, nee, nie, van die drink. Edouan het nou hier so een lekker groot karp gevang. Proper Molmans Valdam karp en hy het mooi met die katrol gehardloop. Well done, Edouan. Kijk nou daar. Yes, like. Dis moes nou waar vir ons gekom het, hè? Ja, dit maak alles die moeite werd. Mooi, well done. Ek en Skalk is nou gelijk aan. Skalk het nou een verloor op sy ander stok, toe hardloop syne, die ander ene, my, al twee myne is ook aan. Skalk, ons kap hulle nou lekker. Ja, lekker, lekker. Mooi. Dis seker daai 115 plus, ne? Dit is seker. Ek sien dis 115 plus. Maar ek het ook daarom nou op 110 plus 1 een mooi karp gevang. Nou, Neville, hengel jy uit jou kassie uit? Ek hengel net uit my kassie uit en ek hengel met een lekker kombo wat ek daar uit gegrou het. Wat een kombo is? Nee, ek mag nie sien. Nee, jy, wat van die? Nee, ek en Skalk weet wat het is. En die kijkers? Kijkers gaan uitvind op die video. Hengel met hom en die Fire and Ice. Fire and Ice. Ja. Oké, okay, nou, om jou kassie te wen, op die YouTube, either op YouTube of op Facebook, maak nie saak waar nie. Sit een comment, sê ek wil graag die kassie wen, share die video en sê I'm a 4Anglers member, onthou jy moet lid wees van 4Anglers en dan wen jy die kassie, want jy limited edition vir Kersfees vir jouself. En om net iets nog by te sit, gehengel deur Neville voor. Soos gehengel deur Neville voor. Die op 115 plus. Oh, daar kom my vis af. Sien, is omdat jy hom so lang speel. Ja, is omdat jy my as jy hom op, op 90 gevang het, was hy uit. Kijk, myne is so koud gelyk. Weet jy, ek wil net sê, die Fire and Ice is gaan dalk leeg gewees, maar okay. Okay, daar is hy. So jong babertjie, ons hoop ons kan een groter een in die handen kry. Hy tel net vir een, maar is lekker om die groter te vang. Kom hier op my nog. Oh no. Die hoek klein gebrek. Ja. Nou ja, julle, ek het vir Jakes nou half gedienst. Ek maak een grap, ek sê die hoek klein lyk bietjie saaspek wrachtig af by die Barber hoek klein af. So, ons loop nou maar nie. Hulle sê, wat die wiel is rond. Nice! Man! High five! Well done! Mooi! Yes, hier is een mooi snor! Sweetus! Flippin! Great stuff! Nou ja, je weet hulle sê, you win some, you lose some. Nou, ek is baie hartseer vir Jaco, want hy het net so bees aangehad. Sy hoeklink het ongelukkig afgespraak. En ek kon die ene uitkry, so. Maar dis Moelmans op sy beste, jy vang karpskarps en dan tel een van hierdie, wat noem mens hierdie monsters hier op, en wat, 5 pond? 5 pond klein. So ver as moontlik, en hy eet een wormpie. En hierdie vis is ons wenvis. Maar anders pannetjie kan nou maar huis toe gaan. Thanks, Kala. Oké, dan vat ons op. Dat is hy. Nou het ons op die einde van die dag gekom. Ons het nou net die vis geweeg. Edouan, hoeveel het jy? 13. Minus. 13 minus. Ek het gehad 19 minus 1 vir julle. So 18. Alright. Ek het 20. Ek het 18 minus 1. 13. Hartie, jy het groot een wat weggekom het. Ah ja, Hartie het 'n lelike een gemaak. Jy het die voorblad weggegooi. Was Skalk het suspect hoekling. Skalk het met 'n mooi snor opgemaak. Dankie vir daai. Ja, nee, ons is baie dankbaar. Dit is 'n heeldag van genoeg. En toe het hy dan weer te kry. Ja, definitief. Maar nee, dankie julle. Dit was 'n baie lekker dag. Dankie dat julle saam ons kom hengel het. Ja. Ek dink ons het vandag 'n baie suksesvolle dag by Molmans beleef. Soos altyd maar by hierdie plek. Hy bederf ons altyd.
die aase, die afstanden wat ons gehengel het, ek dink het was een goeie dag geweest. Ja, baie dankie, dit was great. Dankie dat vir die wat saam gekyk het tot nou toe, baie dankie, en ons sal binnenkort wees jou maak. Onthou jy, as jy daai kassie wil wen wat Neville mee gevis het, soos gehengel deur Neville, halfpad opgebruik, ja. Toe maar skalk sal hom weer optop, maar nie waar hy nie. Hey, is het jou op die spot, hè? Onthou, jy moet gaan comment op YouTube of op Facebook, maak seker jy is een 4 Anglers lid, sê daar, ek is een 4 Anglers lid, en dan sê jy nie droog, wanneer gaan ons omtrek? So, Christmas second. Ja, dit is bykie tyd, ek dink ons gee om tot so middel januari. O ja, dit is recht, want hierdie moet nou eerst verwerk word, moet die tydskrif kom, en Tobias moet so bykie verlof gaan ook, so ja, daar sê, so in die middel van januari gaan ons omtrek. Daarby. Sjap, dankie. Rijsdag, dankie. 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 Dankie.